risico. Kom reg uit van die asfalt daar. Juniva. Ek kan nie glo as dit hom nou vertel. Kyk hoe mooi is die stoof nou. Hy blink. Hierdie ding. Hy skat. Hy skat. Yes, dis 'n goeie stoof. Ons het hom gekry. Hulle sê hierdie stoof, hy kan nie breek. Jy kan met 'n hamer soos hy werk. Hy werk. Hierdie stoof pak 7 soorte kak uit dit dan uit. Kykie.